Dinsdag 17 September, die kruisiging. Kom ons sluit ons oë. Dankie ons hemelse Vader, dat ons weer eens saam kan kom om u woord te lees, waar ons die kruisiging gaan bespreek, dat ons so klein kykie kan kry in Jesus' lyding. Seën ons asseblief in Jesus' naam. Amen. Markus 15 vers 21 tot 38. Hierdie gedeelte getuig van 'n verskriklike, pynlike en wrange ironie. Nou vra jy, hoe so? Op hierdie punt in die passieverhaal is Jesus 'n stille slagoffer in die mag van die mense wat sy ondergang met mag en mening bewerk. Reg deur die evangelie, tot by sy inhegtenisneming, was hy die een wat opgetree het, die meester wat goeie dade voortgebring het. Nou is hy die ontvanger van ander se misdade. As 'n rondgaande prediker was hy fiks en gesond, maar die aanranding wat hy ontvang het en die gebrek aan kos en slaap het hom so afgetakel dat 'n vreemdeling uiteindelik sy kruis moes dra. By die kruis is Jesus se klere verwyder. Daarna is dit deur die trekking van loetjies deur een van die soldate gewen. Ons lees daarvan Psalm 22 vers 18. Kruisigings was 'n taamlike, bloedlose vorm van teregstelling. Die spykers waarmee die ter dood veroordeelde aan die kruis genaal is, is waarskynlik onder die handpalms deur die gewrigte waar geen hoofslagaar loop nie, ingeslaan. Die handpalms het nie die nodige strukture om die gewig van 'n gekruisigde persoon te dra nie. Let verder op die feit dat die mediaan senuwee deur die middel van die voorarm loop. Die spykers wat deur die voorarms gegaan het, sou dus daardie senuwees vergruis, wat ondraaglike pyn in die boarms beteken het. Asemhaling was ook moeilik, ten einde 'n behoorlike asemteug in te kry, moes die gekruisigde met sy vasgenaalde voete vastrap en sy boarmspiere saamtrek, wat met elke probeerslag 'n verdere foltering was. Wanneer die sulks uiteindelik gesterf het, was versmoring vanweë uitputting dikwels een van die oorsake. Jesus het verskriklik baie bespotting en vernedering gedurende sy kruisiging deurgemaak. Die evangelie volgens Markus bevat 'n deurlopende openbaring en geheimhoudingsmotief, waarin Jesus mense aansê om sy messiaskap te verswyg. Titels wat dus met Jesus se verlossingskap te make het, soos Here, Seun van God en Christus, kom bitter min in die vertellings voor. Hierdie verander egter by die kruis. Nou kan Jesus as die Christus nie meer weggesteek word nie. Ironies genoeg gebruik die godsdienstige leiers hierdie titels om 'n bespotting van Jesus te maak. Wat 'n verskriklike oordeel bring hierdie mans net nie hier oor hulle self nie. Besonder opvallend
In hierdie geskeerdery is die stelling van Markus 15 vers 31. Hulle het met hom gespot en gesê, "Fooi toch, hy het ander gered, maar hy kan homself nie red nie." Die leiers wys prominent op Jesus se hulpeloosheid aan die kruis. In werklikheid bevestig hulle daarmee dat hy wel ander mense gehelp het. Neem hier in ag dat die Griekse werkwoord wat merendeels as red vertaal is, ook op die begrippe genees, help en verlos aandui. Hiermee erken hulle, ironies genoeg, dat hy die verlosser is. Maar dit eindig ook nie daar nie. Die rede waarom hy nie homself kon red nie, was omdat hy met sy kruisdood besig was om andere te red. Lees gerus Johannes 1 van 1 tot 3. Dit gaan oor dieselfde Jesus wat hier in Markus 15 gekruisig word. Bepyns wat ons hieruit oor hom leer. Hoe kry 'n mens vatplek aan die volle betekenis van Christus se soendood vir elke liewe mens? Tot sover.